Okay, hoe om een raaklijn te bewys, daar is twee maniere. Die eerste manier, wat weet jy nou weer van een raaklijn, is er weer help het gegaan? Wat weet jy van een raaklijn? Help julle, dit is op baie tyd nie. Ah. Iemand sê? Nadia, dankie. Yes, en nog? Dankie. Daar sy. So die eerste manier wat mens gaan kan doen is, jy moet bewys dat die raaklijn koordstelling maar in die omgekeerde volgorde waar is. Ok, kom ons kyk hier. Nadia, lees my asseblief toch wat hier aangaan. S-A-R. So vrienden, dit gaan jou dalk help om te sê S-A-R hier ergens loop een cirkelkie. S-A-R. Sien julle dat daar ergens loop een groen cirkel dan? Met ander woorde, as ons kan bewys dat ook A3, daar gaan die raaklijn wees, nee? AB gaan die raaklijn wees. So as hy die raaklijn is, dan is hierdie die koord, dan moet ook A3 gelijk wees aan en die koord onderspan vir hoek S daarso. So ons moet eindelijk bewys dat ook A3 gelijk is aan hoek S. Nou kan jy nie sê hoek A3 is gelijk aan hoek S, raaklijn koord. Met ander woorde, dit is een raaklijn koord omgekeerd nie. Want jy doen dit. En ek sien hoe sit julle lach achter julle maskers. Weet jy hoe lach vir die huis as ek het merk? Ok, so, nee, ek raak eindelijk net baie kwaad. Jy moet bewys dat hoek A3 gelijk is aan hoek S. Kom ons kyk. So kom ons neem een van hulle X, ek weet nie, daai ene gaan dalk die maklikste wees. So as hy X is, dan lyk het vir my of wat nog X is. Dit is eindelijk die enigste manier wat ons kan doen nie. Dan is daai eindelijk nog X en hier is ooreenkomstige hoeke, omdat daai lyne parallel is. So daai hoek is gelijk aan daai hoek, daar lê 'n F en daar is al 2X. Right, so ek kan sê, hoek S gaan gelijk wees aan hoek P. Dit is, ach en jy kan nou sê, dit is gelijk aan X, is nie nodig om altyd hier een X te werk nie, partykeer help dit. So jy kan nou hierso sê, dit is omtreks hoeke op boog QR. So daar is hy. Gesjimene. Ok. En hoek P is gelijk aan hoek A3. Dit is ooreenkomstige hoeke met PQ parallel aan AB. Julle gaan nou oor die dramaklas gaan nou sê, ek gooi my stem soos 'n bal teen die muur. Julle gaan dit nou oor, dis die volgende les. Na hierdie geskreeu kom dit. Ok, dan word dit dan alles gelijk. Hoek A3 is dan gelijk aan hoek S. En, ja, ons het dit bewys, dit is vir common sense. En dan kan ons sê, hierso is dit nou. Met ander woorde, AB is 'n raaklijn. Hoekom? Raaklijn koord, maar omgekeerd. So jy het bewys dat daai hoek gelijk is aan daai hoek. O my magtig, maar dit is toevallig een hoek tussen 'n raaklijn en koord, sou daai 'n raaklijn gewees het. O, oh, maar dit is gelijk, so dit moet 'n raaklijn wees. Ok, goed. Was daar nog een vraag? Was dit dit? Kan ek vir iemand weer, het ek iemand ergens verloor? Ok, help my net gegaan. Wat is die tweede story wat jy weet van 'n raaklijn, ja, aan 'n cirkel, wat jy daar eindelijk eerst gesê het? Nou lady, wat het jy, wat weet jy nog van 'n raaklijn, behalwe raaklijn koord? Aha, die radius is loodreg op die raaklijn. Fantasties. So die tweede manier hoe jy dit gaan verduidelik is, radius loodreg op raaklijn, omgekeerd.
Pas op asseblief tog, jy kan altyd sê radius loodreg op raaklyn, jy hoef nie te sê lyn uit middelpunt nie. As dit 'n raaklyn is, beteken dit hy's op die rand van die sirkel, so dan moet die lyn uit die middelpunt 'n radius wees. Dis daai ene wat om loodreg halveer, die koord wat lyn uit middelpunt is, want dit gaan nie altyd 'n radius wees nie. Okay. So hulle sê bewys dat lyn AB 'n raaklyn is aan die sirkel met middelpunt O. Dis baie nice dat hy vir ons klaar die sirkel gegee, so dit help ons nogals as hulle vir die sirkel gee. Anders teken hulle net vir jou in vanaand. Goed, so wat ek hierso gaan sê is dit lyk vir my of hoek A gelyk is aan 90 grade, want dit is omtreks hoek in 'n halwe sirkel. In daai klein sirkeltjie is daai die middellyn, want Q lyk vir my se middelpunt. So daai ouetjie daar is 90 grade. En daar het ons dit nou net bewys. Met ander woorde, AO is loodreg op AB. Jy hoef nie daai stap regtig in te skryf nie. So ons kan sê daarom AB is 'n raaklyn, want die radius loodreg op raaklyn, maar dis die om gekeerde storie daarvan. Ok, en dit is dan nou regtig eenvoudig die twee maniere hoe mens bewys 'n raaklyn. Enige vrae is?